'n Boks beweeg op 'n horisontale oppervlak. Die diagram toon al die kragte wat op die boks inwerk. Watter van die volgende kombinasies van kragte verrig arbeid op die boks? Die korrekte antwoord is B, slegs Q en S. Nou kom ons aanvaar vir alle praktiese doeleindes dat die boks na regs beweeg. Ons het vier kragte wat inwerk. Eerstens P. P is die normaalkrag. Nou kyk mooi, die normaalkrag is loodreg tot die bewegingsrigting. Met ander woorde, theta is 90 grade en die kos van 90 grade is gelyk aan 0. Met ander woorde, die arbeid verrig deur krag P op die boks is 0. Dis gewoonlik die geval met die normaalkrag. Volgende het ons R, die gewig. Dit is afwaarts. En vir dieselfde rede is hierdie waarde ook gelyk aan 0. Onthou, gewig werk afwaarts, die bewegingsrigting is vorentoe, die hoek theta is 90 grade en die kos van 90 grade is 0. Met ander woorde, die arbeid verrig deur R, die arbeid verrig deur die gewig is gelyk aan 0. Volgende het ons S, en S werk in die teenoorgestelde rigting as die bewegingsrigting. Met ander woorde, theta is 180 grade. Ons gaan hier dus 'n negatiewe waarde hê vir die arbeid verrig deur S. Dit kan argumentsonthaalwe wrywingskrag wees of 'n trekkrag in die teenoorgestelde rigting. En dan Q het 'n horisontale komponent wat in die bewegingsrigting inwerk en dit gaan 'n positiewe waarde wees. Ons weet nie wat is theta nie, maar ons weet wel dit gaan 'n positiewe waarde wees. Met ander woorde, Q gee vir ons 'n nie nul waarde en S gee vir ons 'n nie nul waarde. So dit is die enigste twee kragte wat waardes oplewer en wat dus arbeid op hierdie boks verrig.